Die laaste een en die vyfde een van waaroor ons gaan rekenskap gee, is: was ek 'n goeie rentmeester van dit wat God aan my toevertrou het? Ons moet onthou, alles wat ons het, kom van God af. En dit behoort ook aan God. Ons is net rentmeesters vir dit wat hy aan ons toevertrou het. Hy sê daar vir ons in Johannes 17 vers 7: "Nou weet hulle dat alles wat U my gegee het, van U kom." Ons is net bestuurders van wat ek het. Is jy 'n goeie bestuurder van dit wat die Here vir jou gegee het? Is jy 'n goeie bestuurder van jou gesin? Kyk jy dat hulle die Here dien? Is jy 'n voorbeeld vir hulle om die Here te dien? Is jy 'n goeie man of vrou vir jou eggenoot? Is jy 'n goeie kind vir jou ouers? Al hierdie dinge moet ons voor rekenskap gee. Daar's een ding wat ons kan hemel toe vat, is ons familie, ons kinders, ons vrou, die mense naby aan ons. En ons kan dit doen deur hulle te lei om 'n pad te stap na die Here, om by die Here uit te kom en om 'n pad vir die Here te stap. En wanneer hulle ook die Here dien, dan gaan hulle saam hemel toe. En die Here wil hê dat ons ook ons besittings, is jy getrou aan dit wat God wil hê jy moet gee? Is jy getrou in jou tiendes en offergawes waarvan hy praat? Is jy getrou aan die saad wat jy saai? Is jy getrou aan mense te help? Spandeer jy nie so dat jy te veel skuld het en nie 'n ordentlike lewe kan leef nie? God wil hê dat ons moet goeie rentmeesters wees van dit wat hy ons toevertrou het. En daarom moet ons dit oppas. Daarom moet ons daarna kyk, maar ons moet nie suinig wees nie. Ons moet ook sy werk ondersteun. Ons moet ook sy werk uitbrei en vir die huis van die Here sorg. En ons moet goeie rentmeesters wees vir hom.